Saterdag die 12de Maart 6:00 die aand praat ek met Nico Goodchild, dis Nico Goodchild op TikTok. Hy het al 30 kg gewig verloor. Hy het sy suiker afgebring van 10 na 4,5 toe. Ja, en hy het nog baie gewig om te verloor. Hy kom van 260 af. Maar hy het baie mooi gevorder. En onthou nou, dit gaan nie oor die badkamerskaal nie. Dit gaan oor metaboliese gesondheid. Dit gaan oor hoe jy voel. Jy weet, gaan kyk video 62 op my blog. Maar ons gaan praat oor hoe om lekker te kook. Want kyk, as daar nou een op TikTok is wat kan lekker kook, is dit Nico Goodchild. Daai ou kan net baie lekker kook. En ek dink is belangrik, daar's baie ouens wat afgesit word deur die karnivoor dieet. Hulle sê dit is te vervelig. Nou, daai enetjie gaan ons nou uit die park uitslaan, Saterdag aan 6:00, want Nico weet hoe om te kook, en hy weet hoe om geurig te kook. Ek het nou gisterand gesit en kyk hoe maak hy en sy dogter yskoffie. Dit is nou nie interessant nie. Julle moet hom gaan volg, hy het al oor die 5000 followers. So, Nico, baie dankie dat jy vir ons jou tyd gaan afstaan, ek waardeer dit. En ja, dan sien ons julle Saterdag aan 6:00. Ek het 'n live playlist op my YouTube kanaal, waar ek al hierdie onderhoude wat ek so doen, like het op my YouTube kanaal. As jy op die playlist tab, klik op my YouTube kanaal, gaan jy live playlist kry. Hierdie gaan die 11de onderhoud wees wat ek gaan voer. En ek het ook 'n frequently asked question playlist, ook op daai YouTube kanaal, en volg my op Facebook. My bloglink is hier op hierdie fotoprofiel, carnivorway.blogspot.com. En ons gaan Saterdag daaroor praat, oor diabetiese vlakke, want baie keer is iemand nie gediagnoseer as 'n tipe 2 diabetes nie, maar hulle het hoër vlakke van suiker. Enigiets bo 6 raak diabetes. Prediabetes is 5,6 tot 5,9, maar baie mense loop rond met hoër suiker van selfs 8 en 10, en dan dink hulle is alright, of hulle dokter sê selfs hulle is alright. Hulle is nie alright nie. Jy weet, Dr. Candy Barry praat spesifiek daaroor, en ons gaan oor daai spesifieke punt praat ook. So, baie dankie Nico, sien jou dan.